A fan of mine sent me this. The fan asked me to post this on my social media platforms. Nee. Nee, asseblief nie. Toe ek die pizza plekselnommer gesoek het, ek het op jou search history geklik en gesien waarna jy kyk. Dis private. Weet jy die reg gegee om by te spy? Waar is jou decency? Ons het 'n deal gehad. Jy het in die hof gesê ons het besluit op shadecaster. Iemand sit hier met 'n bek vol tande. Hulle sê dit was al die tyd reg. Nog 'n ronde wat jy verloor het. Doen jouself in die hele heelsuite guns en gee finaal pad. Gaan terug na die baal van jou baba of weet jy nie wie dit is nie.